Hy het in die nag deurgeglip tussen alle Engelse soldate deur. Tydens die Tweede Vryheidsoorlog of die Anglo-Boereoorlog, nou dit is in die jare 1899 tot so 1902 wat dit afspeel. Verken ons dan die Wesfront saam met Dr. Louis Botma. Die Wesfront strek van hier by Hopetown omgewing rond, eintlik die hele area hier, Magersfontein, Kimberley, daai omgewing en dan tot daar by Petrusburg. Nou dit het begin hier by Graspan in Belmont, waar die boere dan baie neerlaag gehad het of slegte gevegte gehad het wat ons verloor het. Maar toe ons by Modderrivier kom, het generaal De La Rey ingetree en gesê ons moet 'n ander tegniek volg, waar ons voorheen elke keer op die koppie die Engelse ingewag het of die Britse soldate ingewag het, het hy dan nou gesê ons moet 'n ander tegniek volg. En toe by Magersfontein is daar loopgrawe gegrou onder die koppie. En toe die boere toe nou onder die koppie wag en die Britte die koppie wil aanval toe en die koppie bestorm, toe lê die boere voor die koppie in die loopgrawe. So daarso het ons toe 'n groot oorwinning gehad. Nou van Magersfontein af het die Wesfront toe nou beweeg meer na Paardeberg se kant toe en dit is dan waar ons die Wesfront vasbyt saam met Dr. Louis stap. So ons begin ons Wesfront vasbyt by die Boereverenigingssaal van Paardeberg. Nou dit is net so onder die Paardeberg koppie sit die Boereverenigingssaal en dit is dan ook ons tuisgaanplek vir die tyd van die Wesfront vasbyt. So ons eerste perspektief wat ons kry op die Wesfront is om Paardeberg kop te klim. Nou as jy op Paardeberg kop staan, dan kan jy ver kyk oor die veld uit, jy sien lekker wyd en ver en dan gee Dr. Louis Botma vir ons 'n oorsig oor presies wie was waar, hoeveel boere was daar, hoeveel Britte was daar en wie was waar geposisioneer op die Wesfront tydens die Paardeberg aanval of veldslag. So ja, na ons eerste dag wat ons arriveer en almal bymekaar kom en 'n groet en ontmoet het, klim ons dan Paardeberg koppie. En van daar het ons hierdie jaar geskiedenis gemaak en vir die eerste keer ooit was ons 'n groep mense wat in generaal Cronje se laar geslaap het. Nou, Dr. Louis Botma en boere met wie hy in die omgewing baie goeie verhoudings het en bevriend is mee, het fasiliteite opgerig daar by die laar. So daar's 'n afdak en 'n hele paar borde wat die geskiedenis nou baie mooi opsom van Paardeberg en die laar waar Cronje met sy 4000 man was. Nou ons het toe nou daar in die laar oorgeslaap, ons het sommer net daar tente opgeslaan en almal daar oorgebly. Nou dit is langs die Modderrivier, so dit het eintlik in ons milieu dit gevoel soos vakansie, jy kamp langs die rivier. Men wetende dat daar 100 jaar gelede regtig 125 jaar presies hierdie jaar gelede baie moeilike tyd afgespeel het, mense deur baie swaar gegaan het. Nou ja, vanaf Cronje se laar, ek gee dalk perspektief op dit. Nou Cronje was met 4000 man in 'n laar vasgevang daar teen die Modderrivier. Hy het laar getrek, daar was vroue en kinders ook en ossewaans en hulle het die laar getrek en hulle self vanuit die laar verdedig, 4000 man. Maar die Britse troepe het ingestroom tot op 'n punt waar hulle 50.000 in die omgewing was. So, hulle was regtig omsingel van alle kante af. En ons stap dan die roete van die Boereverenigingssaal, stap ons so op die treinspoor langs, en ons gaan by verskeie bakens aan, soos Gun Hill, waar die Engelse was met hulle gewere. Ons het Signal Hill, dis 'n koppie ook in die omgewing waar hulle die syne gestuur het. Ons beweeg na die plaas Stinkfontein toe. Daar is ook die ou opstal wat ons daar sien. En op Stinkfontein tel hy dan nou ook nog heel wat geweerdoppies op en koels op, want die Britte het dan ook daar tuis gegaan en Stinkfontein se opstal as 'n basis vir hulle gebruik van waar hulle geleef het.
in daai tyd. Nou, so verken ons dan nou die omgewing waar die Britte dan nou was, terwyl die boere dan nou in Cronje se laar was. En dan lig oom Louis ook vir ons so 'n paar rolspelers uit. Nou onder andere besoek ons dan ook die oskoppies. Nou die oskoppies staan ook bekend as De Wet se koppie. En dit is waar De Wet dan nou die groot poging aangewend het om vir Cronje te kom help. So hy het die oskoppies verower, hy het met 'n klomp mense op die oskoppies gaan bly. En van daar, dit is dan nou 'n hele stap afstand, nou ja, as mens nou stap, is dit omtrent 'n hele dag se stap van oskoppies af tot by die laar. Maar dit is seker so 15 km se stap. Daar het De Wet dan nou die poging aangewend om die 4000 man wat in die laar vasgevang is te bevry. Hoe kan ons hulle vrylaat, hoe kan ons hulle uitkry, dat hulle nie hoef oor te gee en dan nou gevange gehou word nie. Daar sou De Wet 'n hele paar dae gebly in die koppies. En vandag op die plaas is daar ook 'n museum, 'n privaat museum ingerig. Die mense daar het ons ook hartlik ontvang en ons het die museum besoek. Dit is vandag die De Wet Museum. So daar word stukke uitgestal van die Tweede Vryheidsoorlog, maar daar's ook 'n afdeling wat gaan oor die Bosoorlog, wat dan nou meer onlangs was. So dit is ook 'n baie interessante punt wat ons besoek het tydens ons toer. En ja, van daar het ons toe nou weer na die laar beweeg. Dit was ongelooflik warm. Nou die slag van Paardeberg was ook in Desember. So dit was ook 'n verskriklike warm tyd. Was dit in Januarie, ek is nou onseker, maar dit was ook in die somertyd, so dit was ook ongelooflike warm tyd waar dit afgespeel het. Nou as jy in die Karoo son beweeg, dan moet jy weet, dit is verskriklik warm, daar's nie bome nie, daar's nie skaduwee nie, so dit was regtig 'n uitdaging in daai tyd. Ons het dit weer in Oktober maand gestap, so dit is darm bietjie koeler, maar na 'n dag se stap in 32 grade, het ons die Modderrivier regtig verwelkom toe ons daar aankom, en ons het almal eers afgekoel in die Modderrivier, en toe bietjie gerus by die laar, en toe nou die laaste stuk van die laar na die boereverenigingssaal, dit is dan nou 'n lang trek, om weer by die saal te kom. Maar ja, so daar het ons toe nou gerus, en die volgende oggend het ons vroeg opgestaan, ons is 2 die oggend op, en ons is met 'n nagmars, het ons beweeg, presies soos Dani Tron beweeg het. So ons het op Dani Tron, wat 'n boerespioen was, sy roete beweeg soos hy beweeg het, om dan ook in 'n poging om Cronje te bevry, het hy tussen die Engelse troepe deur beweeg tot in die laar. Nou, terwyl die laar daar in die nag, dan nou terwyl hulle nou wag staan, het die Britte in die nag elke keer met omtrent 50 meter nog nader gekom. So hulle het hulle omsingel, en elke keer het hulle dit stywer en stywer gespan. So elke nag as die boere wakker word die volgende oggend, dan is die Britte nog 50 tree nader. Nou so het Dani Tron het toe nou reg gekry om, terwyl die laar omsingel is, het hy van die kant af ingekom, en hy het in die nag deurgeglip tussen alle Engelse soldate deur tot by De Wet, tot by Cronje in die laar. En dit was toe nou eintlik ook, hy het baie hoop gebring vir hulle, die feit dat hy kon inkom, maar dit was dan nou ook nie moontlik om met 4000 man skelm in die nag uit te glip nie. So ons het dan nou die roete gestap van Dani Tron, so 15 km in die nag. So ons het gestap heel nag deur van 2 uur, en ons het die oggend toe die son opkom, toe is ons in die laar. Toe het ons span, ons kosspan wat ons elke jaar saamvat, wat ons help met aandetes en kos en koffie tussendeur, hulle het toe nou vir ons ingewag met 'n koppie koffie en 'n beskuit. So dit was toe nou ook 'n lekker hoogtepunt van die toer, en eintlik ook die afsluiting van die toer, want daarna het ons na die Boeremonument beweeg. Nou die Boeremonument is so by die Paardebergse veldslag, of by die laar, en daar so is almal wat oorlede is tydens die slag van Paardeberg
is dan nou daar begrawe en daar is ons ook 'n gedenk steen daar opgerig vir hulle. Dit was nou nogal 'n regtige baie mooi geleentheid wat ons daar was. Oom Louis het voorgedra die laaste skietgebed van 'n oud stryder. Nou ek ken nou nie die hele gedig uit my kop uit nie, maar dit was so treffend die woorde wat sê, laat ons onthou, laat ons nie haat, die skeme roep en dit word laat. Dit is so mooi en gepas hoe die boerekryger eintlik sy mense probeer bemoedig, maar hy self eintlik ook moedeloos en dis sy laaste skietgebed wat hy opstuur. Dat ons tog nie haat nie, maar ons is deur soveel, hoe kry ons dit reg? En toe het een van die stappers wat ook saam met ons gestap het, die kampsuster voorgedra. Dit is ook 'n baie aangrypende gedig van Jan F. Eselje. En ek self het toe dis al voorgedra, ook van Jan F. Eselje. Dit was regtig 'n mooi geleentheid en dit was dan ook ons afsluitingsgeleentheid vir die roete. Nou, as jy op die roete stap, is daar oral Britse grafte wat jy besoek, soos ons nou stap. En hulle grafte en begrafplase word baie mooi onderhou. So, dis geskiedenis en almal wat in oorloë betrokke is, veg dapper vir hulle land en vir wat hulle glo reg is. So mense het respek oral waar jy aankom, waar jy die grafte besoek. Maar dit is 'n ander gevoel wanneer jy by jou mense se grafte kom. So dit was regtig vir my 'n spesiale oomblik in die toer. Nou, ek het nou so vinnig net oor alles vertel, nou 'n paar goed wat vir my interessant was, wat ek nie geweet het nie, wat vir my uitgestaan het op die roete. Was onder andere, was daar 'n klomp Kanadese wat aan Britse kant kom veg het. En daar is dan nou ook 'n groot begrafplaas wat ons besoek het, waar al die Kanadese begrawe is. En toe ek nou verder oor dit gaan oplees, was dit baie interessant vir my gewees. Die Kanadese, dit is een van die grootste veldslae waaraan hulle deelgeneem het, ooit buite Kanada. So wanneer hulle, soos dit wêreldwyd bekend staan, as Rooi Papaverdag, of in Kanada vier hulle dit as Remembrance Day, wanneer hulle wêreldwyd dink aan hulle soldate wat in oorloë oorlede is, dink hulle spesifiek aan die slag van Paardeberg, hulle noem dit. Dis een van hulle grootste verliese wat hulle gelei het, en hulle het aan Britse kant geveg, maar dit was dan ook, hulle was een van die groot redes om Cronje tot oorgawe te dwing in daai tyd. So dit was vir hulle 'n groot veldslag en iets wat hulle onthou. Nou ja, dit is dan nou die geskiedenis aan die ander kant, ons is aan boerekant, maar dit is tog verskriklik interessant gewees, dat dit tot vandag toe steeds onthou word by hulle, en Paardeberg spesifiek genoem word, wanneer hulle Rooi Papaverdag het, en terugdink aan soldate wat in die oorloë gesneuwel het. Ons het ook baie geleer van verskillende rolspelers, van De Wet, Dani Tron en ook De La Rey. De La Rey was nou nie self by die slag van Paardeberg nie, maar hy was op die Wesfront, soos ek vroeër gesê het, by Magersfontein. So hy het ook na die slag van Paardeberg weer by die boere aangesluit, of by De Wet hulle aangesluit. Nou ja, Cronje is toe noodgedwonge in die nood, en hy moes oorgee, en hy en sy 4000 manskappe is toe eintlik uit die oorlog uit, want hulle is toe nou gevange gehou vir die res van die tyd wat daar oorlog gehou is. Die Wesfront vasbyt is heeltemal 'n ander ervaring as die rebelspoor. Jy beweeg heeltemal op 'n ander terrein, jy leer geskiedenis bietjie uit 'n ander tyd uit. Dit is eintlik die voorloper van die rebelspoor. Dit is dan die geskiedenis wat jy leer voor jy by die rebellie kom, en dit maak ook dat jy verstaan hoekom daar gerebelleer is in 1914. Maar die rebelspoor, die Wesfront het ook sy unieke karakter. Daar's regtig baie wat jy leer, jy sien baie,
en jy kry, ek het regtig 'n perspektief gekry op hoe dit moet wees om te veg tussen 3 dorings en nakensteekbosse. 'n Mens verromantiseer maklik oorlog en wat gebeur in daai tyd, en jy dink terug aan mense wat jy weet wat dapper is, en jy het so 'n romantiese beeld rondom dit, maar wanneer jy daar kom, dan besef jy regtig wat mense moes offer om 'n dapper daad te doen, en hoe sterk daai persoon se karakter regtig moes wees. Nou, ons bied die Wesfront ook jaarliks aan, as deel van die FHK Noord-Kaapse kultuurprogram of geskiedenisprogram, en hy word in Oktober maand aangebied. Ons vra R950 inskrywingsfooi vir dit. Daarmee kry jy dan saam elke aand 'n lekker aandete. Jy kry 'n toergids wat 'n kenner is op die gebied en wat die gebied ken en die geskiedenis ken, Dr. Louis Botma. Jy leer nuwe mense ken. Een van ons groot doelwitte wat ons graag in wil slaag is dat ons ander jong mense ontmoet en bevriend kan raak met mense wat soos jy voel en dink. En ons het nog elke jaar daarin geslaag. Dit is 'n ongelooflike geleentheid om mense te ontmoet wat soos jy dink en voel oor die lewe en ook bevriend te raak met hierdie mense. So die Wesfront is volgende jaar einde September, Oktober rond, bied ons hom weer aan. Ek sal nader aan die tyd weer 'n datum gee. Jy is welkom om met my kontak te maak. Ek is Cara Tomlinson en my nommer is 072-439-2593. Jy is welkom om met my kontak te maak as jy graag wil kom saamstap in 2026.